Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Psalm 90 vers 12 sê: Leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Ek en jy het net 'n sekere hoeveelheid toegekende dae om iets van ons lewens te maak. Maar hoe weet 'n mens jy spandeer jou tyd op die regte manier? Wel, 'n goeie plek om te begin is deur jouself die volgende af te vra. Hoe sal ek die volgende 24 uur spandeer as ek weet dat ek môre voor God sal staan? Die antwoord op hierdie vraag kan jou help om te fokus op dit wat werklik belangrik is. Dink daaroor. As iemand van jou besittings steel, kan jy altyd weer koop. Maar as jy tyd verloor, is daar nie 'n manier om dit ooit weer terug te kry nie. Tyd is te kosbaar om te mors. Nou ek weet dat as 'n mens in jou 20's is, dink jy, wel, dit raak my glad nie. Die feit is, jy gaan nie vir ewig 20 wees nie. As jy sien, is jy 40. En as jy 40 is, word jy 50 voordat jy jou oë uitvee. Hoe jy jou tyd spandeer, is hoe jy jou lewe spandeer. So onthou die volgende. Moenie dat die goeie jou van die beste beroof nie. Spandeer minder tyd aan sekere aktiwiteite wat nie so belangrik is nie, sodat jy meer tyd het om te spandeer aan dit wat werklik belangrik is. Sommige mense is so besig dat hulle nie eens tyd het om met hul kinders te praat nie. Hulle is so besig om geld te maak dat teen die tyd dat hulle gereed is om te sterf, al wat hulle oor het, net 'n bankrekening is. Nou ek kan jou vandag beloof dat die dag wat jy op jou sterfbed lê, is die laaste ding wat jy gaan vra om te sien, jou bankbalans. Jy gaan jou familie wil sien. So nou is die tyd om tyd saam met hulle deur te bring en nie soveel tyd te spandeer om dinge te doen wat nie regtig belangrik is nie. In ons laaste oomblikke besef ons almal dat verhoudings is waaroor die lewe gaan. Wysheid is om daardie waarheid eerder vroeër as later in jou lewe te leer. Here, help my om nie tyd te sien as 'n dief nie, maar as 'n geskenk van U. Help my om die beste te maak van die tyd wat U aan my toevertrou het. In Jesus naam bid ek dit. Amen.